Elkeen van ons het al so 'n dag in ons lewe gehad. 'N Dag waar dinge net vir ons gevoel het dat dit nie uitwerk nie. Ons het in die oggend opgestaan met 'n bepaalde verwagting, maar toe ons ons koppe neerlê in die aand, toe besef ons dat daardie dag net nie uitgewerk het soos wat ons so graag gehoop het dit sou uitwerk nie. Nou daar is baie voorbeelde van sulke verhale wat ons kan opnoem. Dalk was jy op 'n stadium opgewonde oor 'n nuwe pos wat vir jou voorlê, 'n nuwe werk. Maar toe jy uiteindelik daar opgedaag het op die eerste dag, toe kry jy maar net daardie gevoel dat dinge net nie is soos wat jy verwag het nie. Jou verwagting en die realiteit van daardie nuwe werk het net nie by mekaar uitgekom nie. Of dalk is dit in jou geval 'n verhouding waarin jy was of 'n verhouding waarin jy tans is. Jy het hierdie bepaalde verwagting daaroor gehad, maar die realiteit en die verwagting daarvan kom net nie lekker by mekaar uit nie. En dit voel vir jou asof dinge net nie uitwerk soos wat jy graag gehoop het, dit sou uitwerk nie. So kan ons 'n groot klomp voorbeelde opnoem, maar Elia het op 'n stadium in sy lewe ook so gevoel. Elia was die baie bekende profeet van Israel gewees en ons almal weet, 'n profeet se werk is om vir die volk te sê, so sê die Here. En op 'n stadium, so vertel twee konings vir ons, het Elia die Baal-profete les laat opsê, want hy het die almag van God bekend gemaak voor die Baal-profete en voor die volk Israel. En so kon almal wat daar in die omgewing was sien, dat die God van Israel die enigste ware God is. Hierdie situasie het vir koningin Isebel verskriklik kwaad gemaak, soveel so dat sy vir Elia om die lewe wou bring. En Elia het bang geword, typies mens, en hy het gevlug. En op 'n stadium bevind hy homself in die woestyn en hy sien daar op 'n afstand 'n besembos en hy kruip onder hierdie besembos in en hy kry homself so verskriklik jammer. Want dinge het nie vir Elia uitgewerk soos wat hy gedink het dit sou uitwerk nie. En op 'n stadium bid hy tot die Here en vra hy eintlik maar vir die Here om sy lewe nie te spaar nie, maar om hom sommer uit die lewe uit te haal. Hy wil nie nog wag vir Isebel nie, hy vra sommer vir die Here om sy lewe te beëindig. En dan verskyn daar 'n engel op die toneel. En hierdie engel paai nie vir Elia nie, hierdie engel kom praat nie vir Elia moed nie, al wat hierdie engel doen is, sê vir Elia, vat en eet. Hierdie engel voorsien vir Elia van kos. En ek wonder of wanneer ek en jy onder my en jou spreekwoordelike besembos lê en ons onsself so verskriklik jammer kry. Ek wonder of dit nie dalk 'n beginpunt is nie. Dat ek en jy daardie tyd sal neem om te rus. Dat ek en jy daardie tyd sal neem om te herstel, om te oefen, om dalk selfs ons geestelike en ons emosionele selwe te herstel sodat ons weer krag en energie kan kry vir die pad wat voorlê. En dit is ook wat met Elia gebeur het. Elia het daardie kos geneem, hy het dit geëet, die engel het dit immers 2 keer vir hom gesê, en hy het sy kragte herwin, soveel so dat hy vir 40 dae en 40 nagte na die berg Horeb toe kon loop en die Here weer daar kon ontmoet. Dink wat ons in hierdie gedeelte raak sien is dat wanneer ek en jy onder ons besembos gaan lê, wanneer ons by 'n punt in ons lewe is waar dinge net nie vir ons voel asof dit lekker wil uitwerk nie, is ons eerstens nie alleen nie. Die engel van die Here was saam met Elia, 'n simbool van God se konstante teenwoordigheid. En so is ons ook nie alleen onder ons besembosse nie. Die Here is by ons. Maar dalk is dit so eenvoudig vir my en vir jou om net die eerste tree te neem, om net te neem en te eet, om net ons kragte te herwin, om net daar die eerste tree te gee op die pad van herstel, om net weer na ons geestelike, emosionele en fisiese liggame te kyk en daarvoor te sorg. En dan kan ons weer die eerste en die tweede en die derde tree gee op ons lewenspad vorentoe. Dan kan ons gevoed vorentoe gaan, want anders gaan die pad vir ons te lank word, soos wat daar vir Elia immers gesê is. Hemelvader, baie dankie vir die dag wat U vir ons gegee het. Dankie dat ons kan weet dat wanneer dinge in ons lewe nie uitwerk soos wat ons gehoop het dit sou uitwerk nie, en ons net onder 'n besembos wil inkruip en onsself so verskriklik jammer wil kry, dat ons eerstens nie alleen is nie, maar tweedens, dat U ons voed op die regte tyd en dat U ons kragte vir ons herwin, sodat ons weer vol vertroue die pad vorentoe kan loop. Ons loof en ons prys U naam daarvoor. Amen.
Nogmaals dankie dat jy vandag kom kuier het. Ons sien verseker mekaar gou weer.